Geloof die naam van die Here. Nou, broers en susters, ek gaan julle nooi om julle Bybels te neem en saam met julle blaai in die woord van die Here. Ons twee oorkoepelende teksgedeeltes bly steeds dieselfde, 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5 en Matteus 14 5 vers 14 tot 16 en vanoggend dan die kernteks vir die oggend is 1 Tessalonisense 5 vers 11. 1 Tessalonisense 5 vers 11. En Paulus skryf die volgende en hy sê bemoedig mekaar en bou mekaar op, soos julle trouwens reeds doen. Ek gaan dit net weer vir ons lees. Bemoedig mekaar en bou mekaar op, soos julle trouwens ook reeds doen. Nou, die titel van my boodskap vanoggend, die laaste boodskap in die reeks boodskappe, Leef. Die titel van die oggend is Leef as 'n lig. Leef as 'n lig. En ons weet natuurlik oor die afgelope twee boodskappe het ons gehoor dat die apostel Paulus vir ons sê dat in die laaste dae sal daar moeilike tye oor die aarde kom, dinge sal erger word. Ons kan dit sien in die wêreld, ons hoef nie vanmôre weer deur al daardie dinge te gaan om dit te aanvaar en te glo nie. En Paulus sê dat in die laaste dae sal dit so wees dat mense al hoe meer negatief sal word. Dit het ons vasgestel en dit is ook so. Ou kan maar luister waar ook al jy beweeg. Ongelukkig is dit so dat 80%, ek wil selfs sê, baie keer meer van ons gesprekke negatief is. Negatief oor die wêreld, negatief oor die toekoms. 'N negatiewe wêreldbeskouing oor die algemeen en jy moet daai boodskap gaan luister. Die redes daaragter en ook die sielkundige navorsing wat dit aan die lig gebring het. Maar ons is kinders van die Here, nê, soos Driekus toe presies sê, hulle weet nie wat ons weet nie. Hulle weet nie wat ons weet nie. Ons is kinders van die Here, ons leef nie in die skaduwee van omstandighede nie, ons leef in die lig van God se beloftes. En daarom kan ons positief wees, en daarom behoort ons positief te wees, en daarom behoort die kinders van die Here die positiefste mense op hierdie aardbodem te wees. Maar het is ook so dat baie keer, ook vir ons, vooral vir ons as kinders van die Here, omdat ons die beloftes van die Here het en die ideaal aan ons voorgehou word in die woord, ons steeds in 'n gebroke wêreld leef en baie keer ontwikkel daar 'n tension, 'n gaping tussen die ideaal en die werklikheid. Veral wanneer ek die Here vertrou vir dit wat sy woord sê, dit gebeur nie. Beloftes bly staan, die tyd verloop in my lewe. En dit gebeur maklik dat ons by 'n plek kom waar ons onvergenoegd raak, onvergenoegd met ons omstandighede, onvergenoegd met my posisie in die lewe, onvergenoegd in terme van dit wat ek die Here voor vertrou. En die woord van die Here sê vir ons baie duidelik, en ons het dit gesien, Paulus het dit gesê in verskeie plekke, die manier hoe ons as kinders van die Here weer daai gaping kan toemaak in ons lewens en weer die teenwoordigheid van die Here kan ervaar en ook opnuut sy betrokkenheid in ons lewens kan raak sien, is deur dankbaarheid. Deur dankbaar te leef elke dag van ons lewens. Die Bybel sê in die laaste dae sal die mensdom al hoe meer ondankbaar word, onvergenoegd. Soeke na meer, kan dit nooit vervulling kry in materiële dinge nie. En so moet dit nie wees in onder die kinders van die Here nie. Ons is dankbaar. Dankbaar vir die genade. Dankbaar vir dit wat ons het. In die kleine, in die grote, ongeag ons omstandighede, dankbaar. En so maak ons daardie gaping toe. En vanoggend, en eintlik toe hierdie gedagte na my gekom het op die rug, die laaste boodskappe na die einde van die jaar toe, die Here 3 dinge in my hart gelê en dit het sommer net so my gees aan opgespring. Is daar 3 eienskappe is wat ons die res van die jaar moet uitdra en wat ons sal deurdra, dan is dit hierdie 3. Dat ons eerstens positief moet wees, ons gedagtes met positiwiteit moet bekleed, tweedens, dat ons voortdurend lewens van dankbaarheid moet leef, dis die wil van God, en derdens, is dat ons bemoedigers moet wees. Want ons leef in 'n wêreld gevul met baie kritiek en baie kritiese mense. En daarom is die tema van die boodskap vandag leef as 'n lig, want God het nie net sy lig in ons harte laat skyn sodat ons positief kan wees en deur dankbaarheid met 'n bewustheid van sy teenwoordigheid kan leef en sy betrokkenheid kan raak sien nie, maar ons moet op een of ander stadium moet die lig wat in ons skyn moet uiteindelik ook deur ons na die wêreld te skyn, nê? En watter beter manier vir ons om dit te laat skyn in 'n donker wêreld is deur bemoedigers te wees. Mense te wees wat ander hoop gee. Mense te wees wat deur woorde, dade en ons leefwyse ander inspireer en optel om nader aan God te leef.
Maar ons weet dat in hierdie wêreld is vol kritiek. Ek hoef jou nie te oortuig daarvan vanmôre nie en daar's definitief meer kritisie in ons wêreld en in ons dag as wat daar bemoedigers is, nee, as jy dink aan 'n rugbywedstryd, manne sal weet waarvan ek praat. Die spelers op die veld gee alles. Hulle tackle, hulle hardloop, hulle skop, hulle stoei vir elke punt. Hulle is moeg. Soms vol modder. Hulle druk hulle self tot die uiterste toe. Maar wie het gewoonlik die meeste kritiek? Wie is die slimste ouens? Kom kerk. Die ouens wat op die paviljoen sit. Ja, hulle het gewoonlik die meeste kritiek. Dis die ondersteuners op die paviljoene. Hulle sit gemaklik op hulle stoele, kyk van bo af en roep dinge soos, hoekom het hy alweer daai bal gemis? Ek hoor myself sommer en ek sien myself daar met groot krag voor die televisie. Man, as hulle my aangestel het om die Springbokke te coach, sou ons letterlik elke wêreldbeker gewen het. Nee. Wat dink die afrigter? Doen hy? Nee, ja. Toeskouers het altyd iets te sê oor hoe die spel beter gespeel kan word, maar hulle is nie die wat op die veld sweet en sukkel nie. Die ironie is dat hulle dikwels die mense is met die minste begrip van wat werklik gebeur en wat dit verg om op die veld te presteer. Ons wêreld is op alle terreine gevul met kritiek. Mense wat net kritiek lewer. Interessante aanhalings en ek wil hulle aanhaal vir julle. Gaan 'n bietjie oor na die volgende toe. Kenneth Tynan het gesê, a critic is someone who knows the way but can't drive the car. Klink amper soos die backseat drivers op pad Pretoria toe. Wink, wink. Aristotle het gesê, criticism is something we can avoid easily by saying nothing, doing nothing and being nothing. As jy nie kritiek wil hê nie, doe niks. Dan sluit jouself in een klooster toe en teer, moet nie niks doen nie, want dan gaan jy ook kritiek kry. So jy moet jouself heeltemal verwyder uit die samelewing uit, dis al wanneer jy vrygestel sou wees van kritiek. Volgende slide, asseblief. Theodore Roosevelt, ek dink sy woorde sal dalk bietjie meer gewig dra as Aristotle, het gesê, it is not the critic who counts. It is not the man who points out how the strong man stumbles or where the doer of deeds could have done them better. The credit belongs to the man who is actually in the arena. Dis hulle wat die fakkel opgeneem het en gesê het, Here, ek sal vir u gaan. Ek sal 'n instrument vir u wees, so gebroke as wat ons ook al mag wees. Ja, ons wêreld is gevul met kritiek. Sosiale media platforms, ag, ek noem 'n paar dinge. Jog, ons almal weet, nê, op Facebook, hoe mense ander se voorkoms, se besluite en menings kan beoordeel en kritiek kan lewer. Bekende persoon maak 'n foutjie of 'n fout en binne ure word hulle aangeval deur duisende mense se kommentaar en binne 5 minute is daar die interessantste memes wat die rondte doen, nê. Ons leef in 'n kritieke wêreld en die wêreld voed op kritiek. En Paulus sê vir ons in die Bybel, hy sê vir ons in die laaste dae, en ek wil jy moet hoor, sal dit toeneem. In die laaste dae sal die mensdom meer krities raak, nie net van mekaar nie, maar in besonder van die kerk en van die werksaamhede van God se koninkryk. En Paulus noem 'n hele klompie dinge en ek het hulle daar op die bord, jy kan oorgaan daarso. En hy sê dat ons as gelowiges is nie gevrywaar daarvan nie, want anders sou in hierdie dinge geskryf het nie. En hy noem 'n paar dinge wat ons waaksaam moet wees voor, dinge wat baie maklik in ons eie harte en in ons eie mondering kan inkruip. En hy sê 'n paar dinge, hy sê in die laaste dae sal mense liefhebbers van hulle self word. Ja, ek dink ons kan aanvaar dat ons humanistiese bestaan waar alles oor die mens gaan en die behoefte van die mens, lank nie meer oor God, dat die mens liefhebbers van hulle self geword het nie. Ja, wanneer mense selfgesentreerd is, fokus hulle uitsluitlik op hulle eie belange, eie sukses en op hulle eie voorkoms. En hulle sal enige iets doen om ander mense af te druk sodat hulle eie ego bevorder kan word. Ja, as ek die middelpunt van alles is, waarom sal ek iemand anders waardeer? Ja, mense kritiseer ander omdat hulle bedreig voel deur ander se prestasies en ook deur hulle teenwoordigheid. Ons dink aan Jesus, die voorbeeld uit die Bybel uit, nee. Die perfekte voorbeeld is eintlik die lewe van Jesus. As ons dink hoe Jesus gekritiseer was deur die Fariseërs, daar in Johannes 11 hoor ons dit, nee.
hoe hulle Jesus kritiseer uit jaloesie, omdat hulle eie status bedreig was. Dikwels wanneer mense se status en posisie bedreig word, is hulle geneig om te kritiseer. Ja, Paulus praat van grootpraters. Grootpraters, ja, is mense wat hulle woorde gebruik om hulle self te verhef en hulle eie waarde te verhoog, nee. En mense wat aan hierdie grootheidswaan lei, ja, is mense wat maar altyd kritiseer, sodat hulle groter as ander kan lyk en beter as ander kan lyk. En is een ding van kritiek, nee, is altyd afbrekend en is doelbewus bedoel om ander in 'n swakker lig te stel en myself in 'n beter lig te stel. Spreuke 27:2 sê, eerder laat 'n ander jou prys, nie jou eie mond nie, 'n vreemdeling, ja, nie jou eie lippe nie. Nie jou eie lippe nie. Ja, Paulus praat van trotsaards, trots. Ja, maak mense onwillig om ander se waarde of prestasies te erken. Hulle sê altyd, kan maar kyk in die samelewing, meeste mense is vinnig om te huil saam met ander wanneer hulle iets verloor het, maar stadig om applous te gee of aan te moedig wanneer hulle oorwinning of sukses behaal het. Want trots maak mense onwillig om ander se waarde en prestasies te erken. Hulle is so vol vir hulle self, dat hulle nie die sukses of gawes van ander kan waardeer nie. Trotsaards glo dat niemand hulle kan evenaar of oortref nie. Dit maak hulle vinnig om kritiek te uit as 'n manier om ander af te druk. Ja, ons sien dit ook weer eens uit die fariseers. Die lewe van Jesus, voorbeeld in Lukas 18, waar die fariseers teenoor Jesus geroem het oor hulle self en hoe goed hulle is, en dit alles terwyl hulle besig was om haar arme tollenaar af te kraak. Ja, die woord gaan verder, ek hoef nie op alles uit te brei nie, sonder natuurlike liefde. Liefdeloosheid is 'n teken van die laaste dae. Mense sal liefhebbers van hulle self word. Liefdeloosheid, een van die eienskappe van liefdeloosheid is dat dit 'n mens blind maak vir die impak van jou eie woorde en jou eie dade teenoor ander mense. Wanneer die hart hard geword het, word ons blind daarvoor. 1 Korintiërs 13 vers 1, Paulus se bekende gedeelte waar hy sê, op jou nou van die dag, vir ons is gekerk, gaan alles oor die liefde. Want Jesus sê in Johannes 13:35, hieraan sal die wêreld weet dat julle aan my behoort. Waaraan? Nie deur julle kerke, nie deur die ledetal van die kerk nie, nie deur die groot aktiwiteite en die programme wat ons hardloop nie, as daar liefde onder mekaar is. Liefde is waaroor dit gaan. Kwaadsprekery is 'n direkte vorm van kritiek wat doelbewus gebruik word om ander se naam of reputasie skade te doen. Kwaadsprekers gebruik kritiek as 'n wapen om ander te verkleineer of hulle eie agendas te bevorder. Spreuke 16:28 sê, ek hou van hierdie vertaling, en sê hy sê 'n skinderbek bring risies aan en 'n kwaadprater skei vriende van mekaar. Kan ek dit weer sê? Oog, hy vloei so lekker oor die tong. Dis so lekker vry vertaling. 'n Skinderbek, Bybel sê dit nie ek nie, bring risies aan en 'n kwaadprater skei vriende van mekaar. Ja, hy gaan verder, hy praat van onversoenlikheid. Wanneer mense onversoenlik is en hulle bitterheid in hulle hart het en hulle nie wil vergewe nie, dan is hulle baie vinnig om met kritiek hulle ou gruwe te regverdig en eerder krities te wees op ander sodat hulle hulle eie onwilligheid om te vergewe en vry te spreek en die verhouding te versoen verberg. Ja, daar's baie voorbeelde reg hier die Bybel en ons weet selfs in die Ou Testament, die Israeliete in die woestyn, ag hoe hulle nie voortdurend teen Moses en Aaron gekla het en krities was op alles wat hy doen nie. Ons dink aan Miriam en Aaron, hoe hulle vir Moses gekritiseer het en toe hulle nie by Moses kan uitkom nie, toe begin hulle sy vrou kritiseer en sy rol as leier. Hulle kritiek was jaloers gebaseer omdat hulle self meer invloed as Moses wou hê. Ja, Job se vriende, ons almal het al sulke vriende in ons lewe gehad, nê. Die sieke troosters wat kon troos het en simpatiseer het, maar die ondertoon van hulle gesprekke was eintlik maar kritiek. Job, ek wonder of jy nie dalk in jou posisie beland het waar jy is omdat jy iets verkeerd gedoen het nie, omdat jy iewers geheime sonde in jou lewe het nie, nê. Die fariseërs is lief om dit uit te wys. Ag, en dan natuurlik Maria wat vir Martha kritiseer in Lukas 10 vers 14 en so kan ons aangaan. En so kan ons aangaan, maar ons is kinders van die Here. Word geroep deur die Here om bemoedigers te wees.
En weet jy, dit is interessant, as ons die lewe van Jesus bestudeer, dan het ons, sien ons nergens in die evangelies, en Jesus se omgang met mense, dat hy ooit mense gekritiseer het nie. Wat hy wel gedoen het, is dat hy die kritiek en die kritisie openbaar gemaak het. En hulle ware bedoelinge onthul het, en vir hulle gesê, hey, julle wit gepleisterde grafte, julle wat die buitenkant van die koppie en die skottel skoon was en polish, maar die binnenkant het julle maak julle nie skoon nie. Jesus het hulle ontbloot, maar hy het nooit kritiek gegee teenoor enige iemand nie. Sy woorde was altyd gevul met woorde van bemoediging en om op te bou, woorde, dade, gebede van aanmoediging, want dis wie God is. Dis wie God is, dis die hart van God. En ek het soveel tekste in die Bybel, maar gedagte aan die tyd, besef ek vandag kan ek nie alles met julle deel nie, maar as ons net dink aan wat Psalm 34 sê, die woord sê, die Here is naby aan die gebrokenis van hart, en hy help die verslaandes van gees. En Jesaja 41 vers 10, en regtig, konsekwent, reg hier die Bybel, daar's honderde tekste, wat daarop dui, wat wys dat dis die hart van God, en Jesaja 41 kom hy na die volk, en hy sê, kom, moenie bang wees nie, want ek is met jou, moenie bekommerd wees nie, want ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas met my regterhand van oorwinning, en so kan ons aangaan reg hierdie woord. Jesaja 40, seker van die mooiste gedeeltes, waar Israel moeg geword het, moedeloos geword het, en dan kom en hy sê, luister hier, onthou wie ek is, en julle moet op my gaan wag, want as julle op my wag, kry julle nuwe krag. Ja, julle sal opvaar met vleuels soos die arende. Julle ken daai gedeelte. God is 'n bemoediger en ons word opgeroep om bemoedigers te wees. Ja, bemoediging is 'n opdrag in die woord. 1 Tessalonisense 5:11. Ek herinner julle weer aan die teks. Bemoedig mekaar en bou mekaar op soos wat julle trouens doen. En wat is die doel van bemoediging? So ons daaraan dink, wel, die doel van bemoediging word in Hebreërs 10 vers 24 tot 25 van ons duidelik gemaak. Die woord sê, laat ons na mekaar omsien, deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Hy sê, ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly nie, soos sommige doen nie, maar mekaar eerder aanmoedig en dit des te meer na mate julle die dag van die Here sien naderkom. Ja, ons leef in 'n gebroke wêreld. As ons vanoggend almal die tyd geleentheid gehad het om die mikrofoon te vat en 'n bietjie vir die gemeente te vertel wat ons almal deurgaan op 'n weeklikse basis. Dis 'n ongenaakbare wêreld. En ek dink julle sal met my saamstem, 'n kompeterende wêreld waar dit amper eintlik maar gaan oor die survival of the fittest. Waar mense op mekaar trap om bo te kom. Paulus sê in die laaste dae sal dit al hoe erger word. Mense sal liefhebbers van hulle self wees, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God, hulle sal enige iets doen om bo te kom, hulle sal wreedaardig wees, hulle sal onheilig wees, onrein wees. En daarom is dit so nodig dat ons as 'n geloofsgemeenskap die hart van Jesus moet hoor klop, dat ons sy karakter moet uitleef en mekaar moet bemoedig, moet versterk, deur gebed, deur ons woorde, die manier waarom ons omgee met mekaar. En ek wil vanmôre vir die broers en susters, ons moet nooit onderskat die krag van een geringe woord wanneer iemand op 'n laag plek en op 'n plek van moedeloosheid is nie. Ek wil vanmôre vir u sê, ek onthou jare terug my dogter toe ek deelgeneem het aan 'n, toe ek nog jonk en gesond en mooi was, ek is nog steeds gesond, maar toe ek nog jonk en mooi was, wink wink, goeie tyd om amen te sê nou, nie? Ek jy daarin gemis, my liefie. Toe skryf my dogter vir my 'n klomp positiewe stellings, voordat ek toe aan hierdie ding gaan deelneem het, wedloop gaan deelneem het. En een van die goed wat sy daar geskryf het, aan die onderkant, sy het so 20 stellings gehad, ek wil dit nog raam, sy het gesê, papa, onthou, gameface. Ek het agtergekom, as daar een ding is waarmee die gelowiges goed is, dan is dit gameface. Maskers. Ons loop elke dag verby mekaar, mense wat deur bitter moeilike tye in hulle lewe gaan. Mense wat gebroke is, mense wat aan die einde van hulle tou gekom het, en een bemoedigende woord van aanmoediging kan iemand terugruk van die randjie
van selfmoord? Kan iemand terugruk van 'n plek van opgee? En daarom roep die Here ons in hierdie laaste deel van die jaar, en nie net in hierdie laaste deel van die jaar, maar om dit 'n leefwyse te maak, om positief te wees, om dankbaar te wees, maar meer is dit, om ons lig, die lig wat in ons skyn, te laat skyn in die wêreld waar ons leef, en om deur bemoediging 'n verskil te maak, des te meer die dag van die Here besig is om nader te kom, en dat ons, soos wat die Hebreërs skrywe tereg sê, dat ons die onderlinge byeenkomste nie moet versuim nie, nie so dat jy 'n ticket na die hemel sal hê nie, kan ek 'n amen kry? Ja, want jylle kom nie na die kerk toe nie, ons kom nie na die kerk toe nie, ons is die kerk, maar so dat ons mekaar bemoedig, so dat ons mekaar kan versterk en ondersteun, en daar kan wees soos mekaar, des te meer die dag van die Here nader kom, want des te meer die dag van die Here nader kom, hoe moeiliker gaan het word in die wêreld daar buiten. En as ons mekaar nie ondersteun nie, as ons mekaar nie bemoedig nie, die wêreld gaan het nie doen nie. Jesus was die grootste voorbeeld gewees. Dink aan die Samaritaanse vrou oor die put. Hy kon nou so maklik kritisch gewees het op haar, terwyl hy die alwetende God precies geweet het wie sy is en hoeveel vorige huwelike sy gehad het en hoeveel van hulle misluk het. Het was eindelijk een vrou gewees wat in alle godsdienstige terme eindelijk nie eers met Jesus behoorde gepraat het nie. En wat het Jesus gedoen? Jesus het haar nie met kritiek genade nie. Jesus het haar met genade en met liefde ontvang. En hy het haar bemoedig. Hy het vir haar gesê, kom drink van die lewende water. As jy van hierdie water drink, sal jy nooit weer dors word tot in hulle ewigheid nie. Ons dink aan Petrus. Ag, ou Petrus, ek kan in soveel opsigte met hom assosieer. Ai. Want ou Petrus het geglo, en partyoggende staan ek op en ek glo. Wel eintlik eers van 10 uur af, want dan moet ek eers wakker word, maar van na 10 af glo ek in die oggende baie sterk. Maar dan soos vir die dag ontwikkel, gebeur daar goed en dan moet ek eerlikwaar sê, party daar word my geloof regtig getoets. En daar kom selfs tye wat ek sê, Here, waar is u in hierdie omstandigheid, waar is u? Ek sien u nie, ek hoor u nie, ek verstaan nie. Maar ten spyte daarvan, en ek wil dit weer sê, ten spyte daarvan, luister hier vanmôre, gee God nie op met jou en my. Hy kom na Petrus, hy bemoedig, hy sê vir hom, Petrus, hy sê, ek weet dat die vyand begeer om, vurig begeer om julle te sif, om jou te sif, om jou geloof van jou te steel. Hy sê, maar Petrus, ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie sal ingeen. Nie. Wow. Dankie, Here, dat u vir my bid. Hoe bemoedigend is dit om te weet vanmorgen, ons het een intercessor in die hemel. En as niemand vir my bid nie, en daar nie een gebedspilaar in my leven is, en ek glo daar is baie, weet ek, daar is een wat vir my bid in die hemel. Jesus Christus sit aan die regterhand van die Vader, toe opgevaar het na die hemel, het hy sy ewige intercessors bediening gaan opneem. En die woord sê, hy bid vir jou en vir my. Hy bid vir ons. Ja, broers en susters, ons het nodig om mekaar te bemoedig, ek maak klaar. Want bemoediging gee vir ons moed in moeilike tye van ons lewens. Josua is 'n goeie voorbeeld daarvan, waar hy herhaaldelik deur Moses en God bemoedig was. Om sterk te wees en om moed te hou en om leiding oor Israel op te neem. Ons dink aan die hoop wat dit bring in ons lewens. 1 Tessalonisense 5:11. Ons skrifgedeelte het vir ons duidelik uitgewys. Ja, ons moet mekaar bemoedig en mekaar lief hê en ons moet vriendskap aan mekaar toon, want 'n vriendelike woord, sê Spreuke 12:25, maak die hart bly. En dan in die laaste plek, ja, ons het bemoediging nodig in ons lewens om geestelik te groei. Jy weet, broers en susters, na alles wat ek gesê het en na alles wat ons nog kan sê, is daar in die finale analise een ding. En ek dink vir ons as 'n kerk, in die einde van tyd, in die laaste tyd waarin ons leef, as ons dink aan wat Paulus sê, dan is dit vir my baie, baie duidelik, dat wanneer kritiek begin floreer, luister mooi wat ek sê vanmôre, en ek gaan nou vir die skrif gee om dit te staaf. As kerk, wanneer kritiek begin floreer, ek praat nie net vanmorgen van die kerk nie, hierdie platform is kerk, maar ek praat van jou huis, ek praat van jou werksplek, ek praat van jou skool, ek praat van waar ook al in die wêreld waar hier jou gesit het, maar wanneer kritiek begin floreer, moet ons weet dat liefde
al hoe meer ontbreek. Wanneer kritiek begin floreer, is dit 'n teken dat liefde ontbreek. Filippense 2 vers 1 en 2 sê die apostel Paulus, hy sê, as daar dan enige troos in Christus is, as daar enige troos te vind is in die evangelie, in die feit dat ons kinders van die Here is en dat ons in 'n meer bevoorregte posisie is, as daar enige troos in Christus is, hy sê, enige bemoediging deur die liefde. Maak dan my blydskap volkome. Wanneer bemoediging ontbreek en kritiek toeneem, is dit 'n teken dat die kerk in my eie hart en my lewe moet terugkeer na my eerste liefde. Dan is ek en jy besig om fokus te verloor van waaroor dit werklik gaan. Broers en susters, in die finale analise, when after all is said and done, bly daar een ding oor. Daar's een ding wat vir God bo alles nie net uitstaan nie, maar wat sal bestaan tot in alle ewigheid. Geloof sal ophou wanneer Jesus ons kom haal. Ons sal nie meer nodig hê om te glo nie. Hoop sal ophou, want hoop bestaan alleenlik in die afwagting van dit wat aan ons beloof word in die woord, maar daar's een ding wat tot in alle ewigheid, sê 1 Korintiërs 13, sal bestaan. Liefde. En as ons liefde verloor het vir mekaar, mekaar nie meer kan sien deur die bril van God se genade nie, ons is die fariseërs geword het, dan roep Jesus ons terug na sy hart toe. Ja, ek wil vanmôre afsluit en sê, mag ons almal wees soos Barnabas. Barnabas, julle het almal al seker gehoor van hom, nie Barabbas, die een wat in die kruis hang het nie, maar Barnabas. Barnabas was 'n man in die Nuwe Testament kerk en hy het tot bekering gekom. Sy naam was eintlik Josef gewees. En ons weet dat Josef beteken onder andere om 'n geseënde te wees en geseën te wees met die oorvloed van God se seëninge en sy genade. Maar Barnabas het by Paulus aangesluit nadat hy tot bekering gekom het en dit is sommer vinnig wat hy opgang gemaak het in die Nuwe Testament kerk as 'n leier, een wat saamgewerk het met Paulus en ook van die ander apostels. En maar daar was iets omtrent Barnabas wat anders was as al die ander mense. Soveel so, dat Paulus hulle om 'n ander naam gegee het. Hulle het hom seker, dis, nou in die Joodse kultuur was dit nou nie 'n bynaam gewees, dit was nie die ou Obarra gewees, of so iets, soos wat ons mos maak nie, nee. Maar hulle het hom, Josef was sy naam gewees, maar hulle het hom Barnabas vernoem. En die woord, die naam Barnabas beteken seun van bemoediging. Is dit nie mooi nie? Seën van bemoediging. En as jy gaan lees wat die Bybel sê, ons het nie tyd vanmôre om al die teks nie, kan gelus in Handelinge gaan lees, dan sien ons dat dit was omrede Barnabas iemand was wat voortdurend besig was om mense te bemoedig. Hy was besig om die kerk te bemoedig. Daarin, Handelinge 4:36, skryf Lukas en hy sê, Josef, wat hierdie apostels ook Barnabas genoem is, dit beteken seën van bemoediging. Hy was Leviet en hy was afkomstig van Cyprus gewees. En ons sien in Barnabas se lewe hierdie eienskappe na vore tree. Dis iets wat ons in ons eie lewe kan inbou, nê. Barnabas, net 4 dinge kortliks. Barnabas bemoedig ander mense in die eerste vermelding in Handelinge 4 vers 36 tot 37 deur sy vrymoedigheid. Hy was een van die heel eerste gelowiges wat nadat hy tot bekering gekom het, sy besittings en sy eiendom verkoop het en dit by die voete van die apostels gaan neerlê het sodat die kerk en die mense wat swaar gekry het, gehelp kon word en dat die werk van die kerk in daardie vroeë tyd gedoen kon word en na vore kon, vorentoe kon gaan. En terwyl ek dit lees, besef ek dat bemoediging is nie net iets wat ons in woorde vir mekaar moet gee nie. Maar bemoediging is ook daardie dinge wat ek elke dag doen deur my dade, die dinge wat ek fisies, prakties doen om ander mense se lewens te bemoedig en hulle te help om die boodskap van waarde te ontvang. Want wat gebeur wanneer iemand vir jou iets gee of iemand jou help om jou nood aan te spreek in jou lewe? Dis 'n waardeboodskap wat na jou toe uitgespreek word. Jy's waardevol, jy's belangrik genoeg vir my, ek sien jou raak.
En ek moet sê, daar is min dinge wat een mens ook kan bemoedig, is wanneer iemand jou noodraak gesien het, en iemand na jou toe kom en jou help fisies met die behoeftes wat jy in jou leven het. En vanochtend is dit ook weer eens oproep van die Here na ons toe, om nie net te bemoedig met ons woorde nie, maar om opnuut sy hart en hand van vrygewigheid met praktiese hulp aan mekaar te verskaf en mekaar ook daardeur te inspireer om te gee en om meer te gee, sodat ons 'n gemeenskap van bemoediging kan wees. Ja, die tweede ding wat Barnabas gedoen het, Barnabas het Paulus bemoedig in Handelinge 9 vers 26 tot 28, toe Paulus voorheen een vervolger van Christen het op die kering kom, wou hy graag by die disciples aangesluit het, maar hulle was bang en hulle het hom wantrou, en niemand wou hom aanvaar nie, maar dit was Barnabas wat in Paulus se hoek gaan staan het. Barnabas het die kerk oortuig, het die leiers oortuig van die Nuwe Testament kerk, dat hulle Paulus moet inneem as 'n apostel. En my vraag is, dink nou daaraan, as Barnabas dit nie gedoen het nie, en Paulus nie toegelaat was, om deel te word van die kerk nie, ek wonder hoe sou die Nuwe Testament, en hoe sou die Bybel gelyk het. Ons verstaan ons dat ons medewerkers van God is, en dat ons ook die wil van God kan weerstaan. Maar daar was iemand in sy kamp gewees, en ons allemaal het iemand in ons kamp nodig. My vraag aan jou vanmorgen is, in wie se kamp staan jy? En ek wil vanmorgen so verger om te sê, ons moet allemaal in mekaar se kamp staan, altyd. Kan nie iemand uitsonder, ons moet allemaal in allemaal se kamp altyd staan, as liggaam van Christus. Dit beteken dat ons rug teen rug moet loop. Dit beteken dat ons mekaar moet beskerm. Dit beteken dat ons nie gaan toelaat dat mense sleg praat van my medegelowige, waar hy nie is om homself te verdedig, of om sy saak te stel nie. Dit gaan beteken dat ons geen kritiek sal aanvaar oor enige iemand wat deel is van die liggaam van Christus en wat God binnen die geloofsgemeenskap langs my gesit het nie, maar dat ons rug teen rug sal loop. Dat ek sal weier om enige iets te spreek wat nie tot liefde en tot opbouwing van die liggaam is nie. Ek wonder by myself, dink 'n bietjie daaraan vanmôre, as ons van vandag af nooit ooit weer toelaat dat enige kritiek oor ander mense uit ons mond uitkom nie, ek wonder hoe hierdie geloofsgemeenskap sal lyk oor die jaar van vandag af. En dit is eintlik die eis van liefde, nê? In Korintiërs 13 sê, die liefde glo die beste. Ander ou my iets vertel vir ander, dan sê ek nie toe vir, ek glo dit nie. Kan dit nie glo nie. Glo net die beste van hom, totdat hy dit nie van myself vertel het, of ek my eie oog gesien het nie, is dit nie waar nie, dit bestaan nie. Ja, dis wat Barnabas gedoen het, seën van bemoediging, vinnig in die derde plek, Barnabas bemoedig nuwe gelowiges, broers en susters, ja, ons moet nodig om mekaar elke dag aan te spoor, en mekaar op te help, ons allemaal maak foute, kom ons wees eerlik, ons allemaal. En dit is so makkelijk, om op mekaar se foute te fokus, dit is so makkelijk, want sonde, die Engels het een mooie manier waarop hulle dit stel, die sonde, die natuur, die aard van sonde is, dat sonde soek altyd center stage. Dis maar net hoe sonde ontwerp is, nee, uit die hoogmoed van Lucifer, is dat wanneer hy ook hulle strategie employ, sal dit wat hy employ altyd daarna soek om die middelpunt van dinge te wees, nee, en net so is dit ook in ons lewens. En logisch gesproken is het so dat wanneer ons struikel en val en foute maak, dan gaan ander mense dit sien. Maar die gemeenskap van gelowiges is veronderstel om 'n gemeenskap van genade te wees. As ons die genade vir mekaar het hier binnen die liggaam nie, waar moet ons dit vind? Waar moet ons dit vind? Dis hier waar ons mekaar moet bemoedig, jong gelowiges, soveel te meer, om dier die bril van Jesus na mekaar te kyk, en soos wat Paulus by geleentheid sê, in 2 Korintiërs 5, wanneer hy sê, ons ken mekaar dus nie meer na die vlees nie, want ons het Christus ook nie so leer ken nie. Ons is vinnig om te sê as gelowiges, ek is toegereken met geregtigheid en heiligheid, en my nuwe identiteit in Christus is 'n nuwe skepsel,
Maar Paulus sê op die rug van daardie eerste uitspraak in 2 Korintiërs 5 vers 7, hy sê as julle dan aanvaar dat julle 'n nuwe skepsel is in Christus, die ou is verby, alles het nuut geword. Hy sê dan is die onus op ons om mekaar ook so te sien. Hoe kyk jy na jou medegelowige? Sien jy nie die sonde, die foute wat hy maak, wat jy kan sies nie maak nie, maar die Woord sê vir ons dat dit waar in 'n ander oordeel, daarin veroordeel jy jouself, want jy doen presies dieselfde dinge. Ons doen dit dalk nie in dieselfde graad of erns nie, maar ten diepste doen ons dikwels dieselfde dinge. God roep ons op om 'n gemeenskap van genade te wees. Langs mekaar in te kom, en wanneer 'n broer gestruikel en geval het, om langs hom in te kom en te sê, hoor hierop, ek wil jou help om nader aan God te kom. Ek wil jou help om oorwinning te kry. En ek sal myself verbind om toe te sien dat dit gebeur met alles wat in my is. Laaste plek. Barnabas gee John Mark, Johannes Marcus 'n tweede kans. Paulus en Marcus het stry gekry. Paulus wou op 'n sendingreis gaan en Marcus het hom teleurgestel 'n vorige ronde. Hy het nie sy kant gebring nie. En hy en Barnabas het in 'n woordestryd gekom. Hy het gesê, as die manier hoe ek ons saam my vat nie. Hy het my gedrop die vorige keer, so ek gaan sonder hom, ek vat iemand anders ter. En dit was Barnabas, wat hom ontferm het oor Marcus. En onder sy vleuel gevat het, want hy het iets in Marcus gesien, wat Paulus misgekyk het. Hy het iets in Marcus gesien, wat Paulus misgekyk het. Hy het die goud in Marcus gesien. En as jy die story gaan lees, in die einde van die dag, uiteindelik, toe Paulus in die tronk opeindig, hier in die einde van sy lewenspad, toe stuur hy boodskap en hy sê, gaan sê vir Marcus. En hy het in die gemeente geskryf en gesê, Marcus was my van groot hulp gewees. Wat daarop dui dat die hele saak uiteindelik tot versoening gelei het en Paulus Marcus weer geïnkorporeer het in die bediening en hulle saamgewerk het van die Here. Die vraag is, of miskien die stelling wat ek wil maak is, hoe vinnig diskwalifiseer ons mekaar nie oor die foute van die verlede nie? Broers en susters, daar's goud in elke mens. Daar's goud in elke mens. En mag die Here ons help en gee dat ons verligting oor van verstand het, dat wanneer ons na mekaar kyk, dat ons die goud sien en die potensiaal wat God in ons sien. Want was dit nie dat God dieper gekyk het as wat mense kyk nie? Dan was daar ook nie hoop vir jou en my gewees nie. Mag die Here ons help. Ek sluit af. Liewe gemeente, ons het vandag gesien hoe God ons roep om ligdraers in die wêreld te wees. Ja, ons leef in 'n tyd van kritiek, ondankbaarheid, negatiewe gesindhede, maar Jesus roep ons om anders te wees. Die wêreld het meer bemoedigers nodig. Mense wat kies om liefde te toon, om hoop te bring, om 'n vriendelike woord of 'n gebaar te gebruik om ander se lewens te verhelder. Jesus sê in Matteus 5 vers 16, hy sê: "Laat julle lig so skyn voor die mense dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is verheerlik." Amen. Kom ons sluit die oor en bid ons saam. Ons liefdevolle Hemel Vader, baie baie dankie vir die heerlike voorreg wat ons gehad het om die afgelope 9 weke deur hierdie reeks te kon werk leef. Jesus het gekom sodat ons lewe en lewe in oorvloed kan hê. Vader, dankie dat daar 'n dag was wat U aan die kruis U lewe vir ons gegee het, die werke van die duisternis kon verbreek het. Here, sodat al hierdie dinge waarvan Paulus praat in 2 Timoteus nie hou vas op ons lewens of te hê nie, Here. Maar Here, dat ons in hierdie laaste nag waak terwyl dinge in die wêreld net moeiliker raak en erger in die wêreld al hoe meer liefdeloos. U deur die Heilige Gees en deur die woord wat ons praat om ons opnuut te bemoedig en op te roep dat ons ligdraers in hierdie gebroke wêreld sal wees. Vader, ons almal struikel en val, al hierdie dinge wat vandag genoem is, het ek op die een of ander lewe, op die een of ander wyse ook gedoen. Maar Here, vanoggend is U nie hier om krities te wees nie. U kom om ons as 'n gemeente te bemoedig en te sê, kom, gister is verby, vergeet die dinge wat agter is, vandag is 'n nuwe dag, kom en strek jouself uit met volharding na die toekoms. Wees lig,
leef lig, wees my lig in hierdie wêreld. En Here, dis wat ons as 'n gemeente dan onderneem om ook te doen in hierdie laaste deel van die jaar. Vader, gebed van my hart, dat hierdie woord sal na predik in ons harte, en Here, dat U in en deur alles wat ons doen in hierdie week vereer en verheerlik sal word. Dit is ons gebed. In Jesus se naam bid ons dit. Amen.